Goeiemôre, ek is Charlotte Roos van RSA Kommentaar, commentating RSA. Ons is vandag hier by Waterval Sportgronde net hier buite in Rustenburg, waar Sibanya Sportgronde in samewerking met die Blou Bulle Rugby Unie hierdie ontwikkelingsoggend aanbied. Hier gesels ons met jong rugby spelers, afrigters en rugby leiers. Voordat jy 'n speler 'n kampioen maak, moet jy homself eers 'n kampioen maak. En dit is wat vir ons belangrik is. Die speler wat hier is, dit moet ook 'n asset vir die maatskappy wees. Ja. En dit moet 'n asset wees vir die gemeenskap. So daardeur, wat ek graag wil agterlos eendag, is om die groei te kan sien, die sukses te kan sien op die veld, maar ook die sukses te kan sien in die werksomgewing. Ons as AMS Hayden en die bestuur van AMS Hayden het ingekoop op die Sibanya Rugby Club, want ons is redelik betrokke by die myn en dit help ook die groei van die gemeenskap. Ek het 'n gesegde wat sê "What you put in is what you get out." Die Blou Bul Rugby Unie wat ingekoop het in hierdie inisiatief en al die borgers wat deel is, AMS onsself en dan Sibanye natuurlik. Dink ek was dit die begin van 'n pyk era in beide handelsmerke. Ek dink ons en Sibanye het baie baie baat gevind by die eerste jaar se kompetisie, 40 klubs van 6 verskillende provinsies wat deelgeneem het. So van my kant af, jy weet, wil ek net dank uitspreek teen Sibanye Stillwater en hulle bestuur. Hierdie tipe van goed is vir my altyd so wonderlik, om kindertjies te hê wat vir die eerste keer aan 'n bal vat en 'n bietjie grond toe gaan en 'n bietjie kontak maak en sulke goed, en so ek het dit vreeslik geniet en dis 'n baie goeie inisiatief van die klub. Baie baie dankie. Is lekker om hier te wees. Kindertjies is besig daar agter en ek dink sy van so baie Stillwater se kant af, nee, wil ek net baie dankie sê.